Ons het lekker in die skaduwee van hierdie doringboom op Gideon van der Merwe se plaas. Hy is ons nisboer van seisoen 1. Welkom. En dit lyk my die soektog na die nisboer van seisoen 2 het nog steeds 'n duidelike leier. Alhoewel my feature nog nommer 1 is, kan vandag se plase kan natuurlik hulle plek op die bord inneem afhangende wat die paneel besluit. Ek leer van die broodboom. En ek gaan botter maak. En ek het 'n gevoel Chris gaan 'n haas uit sy hoed uittrek wat goed vir hom gaan uitwerk. Laas jaar het ons geleer oor die pendule en was ons beïndruk oor die potensiaal wat die konynras inhou vir voedselsekuriteit. Dis is ons nou by Katabi Rabbits vir nog 'n konynras en hulle noem hom die New Zealand White. Kevin, vertel my meer van julle geskiedenis. Waar kom jy vandaan? I'm of Croatian descent. I always tell everybody the story that I was made there and born here. My parents met in Europe and decided to get together and went to Croatia and then decided to come through to come through to Africa. En jou vrou? Born South African, but out of Austrian heritage. Some similar kind of thing with all the trouble in Europe back in the day. They decided to get out of Europe and come into Africa for better opportunities. Die naam Katabi Rabbits, waar vanaf kom dit? Okay, so that's something my wife came up with about 15 years ago. Cut down quite simply, the GA is for Gavin, that's me. TA Tamara, my wife. Tatiana and Tamron, the other 2 kids, and the BI on the end is for Bianca, our other child. Wat het jou laat besluit om met konyne te boer? I had rabbits around the house as a child. My dad was a butcher, and of European descent, we always had rabbits in the yard. And yeah, come Sunday morning, we want some rabbit. Dad would go out and slaughter something. And when Tamara and myself got together, we decided to get a couple of Jersey woolies, little fluffy jobs, for the kids. And we slowly expanded the business over the years to the point where we started up Gauteng Rabbit Breeders Association, which I chair, and the South African National Rabbit Council, which I chair as well. So dit is alles wat jy basies hier op die plaas kan produseer, die konyne. That's correct, yeah. The majority of our feed comes off the land. One of the reasons we moved out here to have the space to do it. So in the bottom field we've got some teff and some erigrostis and some lucerne, and in the top field we've got a mixed wild grass. So the Savia is a New Zealand White. Just to take her out and drop her on the table, we can have a better look at her. We spend a fair amount of time working with our rabbits that go to show. The New Zealand White is the premium production animal, meat production animal. They have got the most stable genetics, their fertility is very high, their litter size averages are very high, their growth rates are very good. So for me and the other guys who breed rabbits on a reasonably large scale, we've been saying it for many years, that the rabbit is the savior of Africa when it comes to food security. And the reasons behind that are numerous. The top couple, the first one that I always think about is environmental impact. So if you compare your rabbit to the chicken, which is the most comparable meat, and that's what most people eat, with your chickens, there's a huge manufacturing process once it comes out of the chicken before you can utilize it for anything. It's got a high ammonia content, which is negative to the environment. Your rabbit, straight out the rabbit, into the ground. No damage to any plants, no poisoning, no burning. If you look at food conversion ratios, it's a known fact that any of your bird species only utilize 30% of that which they eat. The other 70% goes down. Rabbits utilize 80% of what they eat. They only defecate 20% of what's consumed. So it's a lot less feed that goes into a rabbit to get the relevant growth rate. A good New Zealand White doe at an average of 8 babies in a litter, over 5 litters in a year, it's close to 120 kilograms of meat out of one rabbit. Kevin, watse advies kan jy vir iemand gee wat graag met konyne wil boer? To be successful, you have to have a passion for it. You've got to enjoy it. Otherwise, you're wasting your time. And then scale your operation up as you go along and as you gain the experience. In the long-term view, not a lot of space that's required.
my shed over here. All told, fully furnished, will hold 400 animals quite easily. And the shed is 24 by 9. Baie dankie vir jou moeite om my hier rond te wys en dit is baie interessant. You are most welcome. Most welcome. Dankie. Maar waar het jy hierdie ding gekry? We've had rabbits for years, and I've always had the wool, and eventually I decided I needed to learn how to spin. So I wanted to go buy a spinning wheel, and decided I'd rather go hire a wheel, which I did at the Spinning and Weaving Guild, and I had a few lessons. And it's a very calming pastime once you can get your hands and your feet to do the right thing. So dit is nie moeite werd om dit te maak en te verkoop nie, want dit is te tydsaam. It takes time, but if you've got staff and if you've got enough rabbits, then you can possibly go into production with it. If you do it all yourself, it's not going to work. Yeah, we're looking at about 2,500 rand a kilo. It takes a lot of time and effort to clean and water and feed rabbits for the year. En hoeveel hare haal jy nou van 'n konyn af? If you're doing well, you can take a kilo off a year. Would you like to give it a try? Ja, nee, ek dink ek gaan dit 'n kans gee. Okay, you're going this way. Okay. And you kind of open it up and you'll see it is pulling. There we go. Hey. Ek gaan nou vir my 'n try maak. Julle moet eers volgende maand weer terugkom. Ons is weer op die Bon af landgoed, naby Parys. Hierdie piramide het Hannes met sy eie hande gebou, presies op skaal van die Giza-piramide 1 tot 38. Dis iets kragtigs daar binne. Maar net hierna gaan ek leer hoe om botter te maak. Ons was verlede week by Bon af Bessieplaas, maar aangesien botter deesdae as 'n nisproduk gesien word, het ek sommer ook met oom Hannes oor sy melkkoei Blommie gesels. Hier is Blommie. Dis ons Jersey koei wat ons gaan melk vanmôre. Kom Blommie. Kom ons loop. Kom Blommie. Okay, so hoeveel melk kom by die eier uit? So 'n bietjie oor die 10 liter. Oggend en aand. Nee, in die aand minder, seker so 7 na 8. En die môre is hierdie emmertjie gelyk vol. So hoe oud is Blommie? Blommie sal eind van die jaar 10 jaar oud wees. Ek het haar gaan koop by 'n melkery in Vryheid wat toegemaak het. Ek doen nie sleg nie, oom. Ja, jy is begin. Ek gaan langer vat as oom. Dit gaan my 'n uur As 'n vat. persoon so melk, kry jy geen skuim nie. Ek sal jou aanteken vir 'n vakleerling. Dankie oom. Ek aanvaar dit. Goed, hier is ons nou by die Husse Herberg. Dis die plekkie waar ons die demonstrasies gaan doen. Ons gaan die roomafskeiding doen. Dan gaan ons die room vat en botter maak. Hierdie is nou 'n elektriese romertjie wat ek aangekoop het. Sê vir my as ek iets moet doen. Ons gaan die melk hierin opvang, die afgeronde melk. Ja. Nou draai ons die kraantjie stadig oop. En ons vang Waar die kom die room. Room daarin op, die melk vang ons hier. Nou kan jy afgeronde melk proe. Ja. Nee, ek verkies die ander een, hoor. Ag, dankie. Hierdie kant kom die room nou. Dis nou soos 'n vars room. Dis nie blikkies room nie. Wow. Kyk daar. Jessie, dis lekker. Heerlik. Die melk is nou klaar. So ons het hom nou toegedraai dat hy nie kan drup nie. Ons sit die pompietjie af en begin hom uitmekaar uithaal. Hierdie is 'n karring, 'n glaskarring. Ons gaan hierdie room daarin gooi. Draai hom sommer vir ons oop. Right. Nie iets breek nie. Gooi jy room in. Sit hom vir ons terug. Hy skroef maar net op. OK. Is hy reg? Hy is reg. Okay. Oei, draai vinnig. Hy kan maar vinnig draai. En hoe lank? As jy die room nie deur 'n romer vat nie, kan jy so 2 dae draai. Maar deur die romer is hy verdik. Ja. Hy gaan eintlik baie vinnig. Goed, ons het nou gevorder tot daar. Nou het hy klaar dik geword. Hy roer nou nie meer lekker nie. Dis hy. Ons gaan die spaantjie breek. Gaan ons dit uitgooi. Ons moet eers die karringmelk uitwerk. Daar gaan nou melk afkom. Maar die Engelse sê buttermilk of karringmelk. Dit kom uit die botter uit. So ons gaan hom nou 'n bietjie roer. Dat die botter nou heeltemal mooi skyn. O ja. Daar begin die melk arriveer. O ja. En hoe meer jy hom roer, hoe meer melk gaan uitkom.
Hier het ons binne 2 pond, 1 kilo botter. Ons sit 'n teelepeltjie sout per kilogram. Gewone tafelsout. Daar sal 2 teelepeltjies wees. Ek doen dit lank, ek skat maar. Ja. Right. Goed, deurgewerk. Ja. Daai karmelk gaan ons maar daar los, want dis nou nie lekker karmelk nie. Dis hy. Dis 'n bottervorm. Ons sit hom in water, dan trek hy water en dan klou die botter nie aan die hout vas nie. O ja. O, dit is waarin jy jou botter koop. Ons maak hom nat, dan vou hy net baie beter. Sit ons die botter hier in die middel neersit. Daar's 'n pond botter. Ja. Lekker sag. Nou gaan hy nou yskas toe. Nou gaan hy yskas toe, 'n bietjie kan stol, ja. Right. Kan ek een probeer, ou Mannes? Ek het myne gedoen, daar's joune. My hande is skoon. Ja. Ek moet ek die papier eers uitsit. Papier sit jy uit op die tafel. In die skilbord, lekker skoon. Maak nie saak watter kant is bo of onder. Nee, maar dis dieselfde. Net om te dink hoe lekker hierdie botter gaan wees. Vat jy daai netjie weg in die water. En hierdie het nogal triekie gelyk, maar kom ek probeer maar. Net so bietjie sny daar. Dis hy. Sonder om dit spreadboek, maar dis hy. Dankie oom. Oom Hannes, waar wil jy begin? Hier's koffie wat ons gaan die room ingooi. Ons het ons eie botter wat ons op beskuitjies gaan sit. Wat stel jy voor? Ek dink ek gaan room ingooi. Yes, kyk hoe dik is hierdie room. Oh. En dan smeer ons vir onsself. Daai is ongesoute botter. O, dis die ongesoute. Daai is gesoute botter. Okay. Nou kan jy proe die verskil tussen ongesoute botter en gesoute botter. Wat kom beleef mense hier? Die voorreg om wat ons hier doen is om die mense bekend te stel. Aan al die wat ons voorouers gedoen het, botter, koffie en seep. En die kliënte maak 'n bespreking, kom hier op 'n gegeewe tyd en hulle kom doen absoluut alles soos ons vanmôre. Gee die koei kos, elkeen melk, ons maak al ons produkte, so stel ek die mense voor aan botter. Daar's 'n tekort aan botter in die wêreld. Dis gesonder as die ander goeders. Ons kom agter dat jy baie meer navraag het vir botter. En met die een koei maak ons so 9 pond botter 'n week, 9 blokkies. Ja. En ek is baie ver agter. Hier's 'n museum hierbo, allerlei dinge daarin. Die plaas is 179 jaar in my familie. Ek is al die 6de geslag op die plaas, 9de geslag is verjaar 5 jaar oud. En ek het gedink dit is goed om 'n bietjie oudhede uit te stal dat die mense meer kan ervaar in die omgewing van plaas. Sê daar 'n piramide wat gebou is op skaal. Ek sien die ding. 1/38ste, sover ek weet die wêreld se enigste granietpiramide. Almal is van kalksteen of sandsteen gebou. Gesondheid oom. Gesondheid. Proe die room. Hy's baie lekker. Nee, ek is mal oor jou room, hoor. Nee, Baie dankie. blommies se room. Na die breek leer Simonia 'n ding of twee oor 'n baie spesiale broodboom. Ek kuier by eksklusiewe saaikets waar honderde spesies van die broodboom, bedreigd of nie, in oorvloed groei en met liefde gekweek word. Matthian, wat het jy gedoen voordat jy nou met die broodbome begin het? Ek was 21 jaar in telekommunikasie. Suksesvolle jare gehad. Ek het dit baie geniet, waarop ek trots is. En altyd op die kantlyn, maar die broodbome het as 'n stokperdjie gedoen. Nou, waar het jou liefde vir broodbome ontstaan? Weet jy, van dat ek as kind kan onthou, het ek hierdie visie gehad van hierdie tipe plant in my gedagte. En ek het nie geweet dit bestaan nie. So as kind as ek sal iets teken of so, het ek gedink, okay, hierdie stam, hierdie plant, dit is hoe hy lyk. En ek kan goed onthou my matriekjaar 1985 het ons by my oorlede oom Dawie Pieterse gekom. En toe ons in sy parkeerarea optrek, is die hele tuin vol broodbome en ek was stom geslaan om te dink, maar dit wat ek aan dink, hier staan dit. En natuurlik ja, van daar af is dit 'n nou-stop gewees, my versameling begin opbou, my eerste plant in 7 November 1989 self gekoop. En as daai gou gaan jou buite is daar geen einde nie. Hoe het jy met die besigheid begin? Ons het oorspronklik in Rustenburg 'n broodboom-kwekery gehad. En ons het hier ingekoop. En ons is van 1 Mei 2012 af hier betrokke. Hoe werk die rolverdeling tussen die twee van julle? Matian is direkteur hierso. Ek is ook sy persoonlike assistent. Ek doen uitvoere en ek doen ook die HR. So by die werk, as jy die assistent in by die huis, is jy die baas?
Ja. En verkoop julle direk aan die publiek, maar julle verkoop ook groothandel? Of hoe werk Ja. dit? Ons voorsien vir enige tipe mark en dan groothandel en dan natuurlik die uitvoere en 'n groot funksie wat ons ook by die kwekery doen is die assistering wat ons privaat mense help met die aansoek van permitte vir hulle eie tuinplante. Soos ek gesê het, ek het 'n broodboom doodgemaak, so kom wys my wat die korrekte manier is om een te plant. Jy is die enigste wat hom doodgemaak het. Ek is bly om dit te hoor. Dit laat my beter voel. Alright, elkeen het maar sy eie manier wat hy oorplant. Ons praat net maar van ondervinding wat ons doen. Ons gooi onder vrystuif in, gewone grys. Dit is maar laat jy dreinering onder in die pot het. Alles wat jy nodig het is reeds hier ingemeng. Dit is my eie mengsel wat ons maak. Ons gaan nou die potjie opvul. Wat is dit nou? 'n Bietjie gewaste riviersand. Net hier waar die wortels van hierdie plant nou gaan wees. Dan gaan ons 'n bietjie bennemel strooi. Bennemel is tans die enigste verkrygbare swamdoder wat 'n mens in die mark kry, wat die publiek kan koop, wat ons ook ons riddemel by kry. Dit is ek noem dit die Rolls-Royce van swamdoders. Vir 'n pot soos die gooi 'n mens letterlik 'n teelepeltjie op. Ons kan so 'n klein bietjie van daai ingooi as jy vir my daai kan aangee. Weer eens, dis net 'n bietjie voorkomend, net so swamdoder. Ek gaan die bokant net so 'n bietjie breek. Hier kan jy sien hierdie plantjie van jou het regtig baie mooi worteltjies al reeds hierso. Goed. En so sit. Maar as jy dit stewig neer. Ja, dan sit hom net stewig neer. En dan vul ons hom op hierdie stadium op. Jou tuin is asemrowend. Nou, hierdie is die mooiste broodboom wat ek nog gesien het. Wel, Simonia, ja, dit is absoluut 'n unieke plant en dit is 'n nasionale monument. Daar is omtrent 7 van hulle wat bestaan. In die land? Nee, in die wêreld. Sjoe, hoe oud is dit? Sy ouderdom word bepaal op ongeveer 4000 jaar. 4000? Ja. So, is argumenteerbaar, maar ons kan dit daar laat. Lift af met daar agter jou. Yes. Wat gebeur nou daar? Dit is deel van die voortplanting, nee? Ja, kyk, daar's 2 maniere van voortplanting op die broodbome. Jy het die saad, wat jy die manlike en die vroulike plant het, wat 'n tydsame proses is. Soos dit ons het al gedoen het. Yes, presies. En dan natuurlik die seiers. Baie broodbome maak seiers. Hier's nou 'n baie goeie voorbeeld van jou om vir jou te wys. En ons trek die seiers of jy kan hulle los. As jy hulle los, word hierdie een groot bos. Of jy kan hulle los en dit word 'n individuele plant. So ons haal hom af. Jy kan daarso, as dit 'n plant is wat afgehaal kan word, mooi lossny en dan is daar 'n proses hoe om hom te behandel en te verseker dat daai seier dan ook wel groei en die groot plant ook weer te behandel en af te seel. Martyn, ek het vreeslik lekker gekuier. Baie dankie vir my pragtige broodboom. Baie dankie, Simonia. Ons moet vir julle dankie sê vir die dag. Dit was vir ons 'n baie groot voorreg. Dis hy, lekker sit ons hierso by die Ice Age Chamber op Gideon se plaas by ons 5 van die bestes bord en ons het ons 3 plase gesien. Corneille, Philip van Laveld Agrochem, Gideon, soos ek gesê het. Volhoubaarheid is natuurlik 'n belangrike woord as dit kom by die boerderye wat op ons 5 van die bestes bord kan eindig. So hou dit asseblief in gedagte as jy gesels oor die nisboerderye wat ons vandag besoek het. Philip, kan ek vir jou broodbome gooi? Volhoubaarheid, daar's 'n paar beginsels wat mens in ag moet neem en dit gaan nou oor dat die produksie daarvan moet volhoubaar wees. Met ander woorde, jy moet dit kan herhaal keer op keer. Dit moet natuurlik winsgewend wees. Jy moet 'n geldjie daaruit kan maak sodat jy kan geld investeer in om dit weer en weer te kan doen. Jy moet die risiko's in ag neem wat dit moontlik kan kelder en dan ook die sosio-ekonomiese impak wat jy het in die omgewing moet jy in ag neem. As ons na die broodbome kyk, moet mense verstaan dat hierdie is 'n langtermynbelegging. Broodboom is nie 'n ding wat jy vandag plant en môre gaan jy ewe skielik nou 'n klomp sade daarvan kan pluk of 'n klomp seiers van hom kan afhaal dat jy dit weer kan doen. Dit is 'n lang belegging wat jy doen. En wat ook belangrik is om te weet dat daar is natuurbewaring, jy moet permitte hê. My opinie rondom volhoubaarheid is eintlik gaan eintlik oor ekonomiese volhoubaarheid en absolute voedselsekuriteit is top daar. Ja. Ek dink die konyne en die belangrike rol wat dit die lewende wat dit kan vul in die proteïenketting
vir volhoubaarheid gaan ek my stem voorlopig sit agter die konynboerdery. Okay, so ons het nou die broodbome en die konyne, so wat oorbly is die botter van die bees. Corneille? Weerens spreek 'n klompie behoeftes aan wat ons veral beïndruk is die feit dat hy ook die publiek en veral ek dink die jonger kinders wil leer kos en botter en melk en die goedes kom nie uit 'n winkel uit nie, maar van 'n plaas en van 'n bees af. So daar's 'n opvoedingsproses wat vir ons een van ons groot doelwitte is vir hierdie reeks is om ons hoop te gee kennis oor te dra. En so ek sal hom ook die derde, vierde plaas. Ons gaan nog 'n bietjie tou trek oor, maar weer eens jy het gepraat oor volhoubaarheid. Dit is ook meer my hart meer aan Philip se baba die konyne, want jy is eintlik glad nie afhanklik van enige eksterne insette nie. Jy het alles wat jy nodig het op jou eie. Hulle teel so lekker aan en wat maak jy dis soos 'n mylyn as iemand nie meer teel met beeste of was nie meer saad dat jy plaas eintlik jou hoop op iemand anders. Ek dink bon af hy lyk vir my asof hy 'n verhouding het met die bon af blackberry. So ja, dit is dieselfde plaas. Dis dieselfde plaas. Ja, kom ons sit hulle bymekaar want dit is 'n eenheid. Right, so my vingers juk nou. Ek wil die konyne hier opkry. Waar gaan hulle? Konyne behoort bietjie boontoe te skuif, 1 of 2. Overall netheid is vir my bietjie van 'n probleem as jy 'n stoet konynboer gaan wees. Jy wil nie dan siektes en allerlei goedes manifesteer nie. Die ouens is laaf wat ek in farm het dit goed om sulke probleme te hoor want dis hoekom ons daar is ons laai onhygiëne en lyse en al daai dinge wat daar kan wees. Ja, kan ons sal ons kan beheer. Wat ek wel hoekom dit vir my self 'n baie moeilik en tussen die huidige nommer 1 en 2, maar jou insetkostes en jou amper sê jou kapitaalkoste om te kan begin met die konynboerdery is baie min spasie nodig teenoor die Dippenaar farm opsie gaan dit daar's 'n bietjie geld wat jy gaan nodig en groot spasie en is afhanklik van 'n paar eksterne faktore. Dit is 'n bietjie meer toeganklik vir die algemene ou met haar te boer vir die leer. So dan moet hy miskien. Maar dis nou nog my gees opinies ou Philip kan ek nog spring uit vir my 'n bietjie ja. Ek wil hom ook graag op nommer 1 plaas en die rede dit is ons het 'n groot land met baie mense wat sukkel om proteïeninname te hê en dat proteïene 'n baie duur ding is en ek dink dit is definitief wat mense kan oorweeg vir ons land as 'n alternatief vir proteïene. So dit is maklik toegankbaar. Dit is 'n proses wat homself onderhou deurdat jy in beheer is van jou hele totale proses en jy kry 'n goeie return on investment, kan ek sê. So waar gaan die broodbome? Ek dink die broodboom vir nou, in my opinie, is dat hy op nommer 6 sal land. As jy in hierdie proses wil wees dat jy iets wil produseer sodat jy op die einde van die dag 'n geldjie daaruit kan maak, gaan dit baie moeilik wees. Dit gaan meer oor die liefde van die saak dat jy 'n oeroue plant basies investeer en dit vir jou gaan oor daai mooi daarvan, weet. Maar as jy daaruit geld wil maak, gaan dit dalk nie so maklik wees nie. So die duwe is af, hulle vlieg af. Ja, die broodbome die konyne spring weer op. En die konyne spring op tot heel bo. Ons het 'n nuwe eerste plek. Kan jy dit glo? Ek het nogal gewonder of ons ooit dit gaan regkry. Dankie julle. Nou maar dankie vir die saamkuier. Ek is opgewonde dat ons 'n nuwe leier het, die konyne. So miskien kan jy aan 'n plannetjie dink om self te begin boer met een van hierdie nisboerdery wat ons al besoek het. Sien jy volgende keer. Cheers. As jy nie met die paneel saamstem nie, besoek gerus ons Facebookblad waar jy jou nisboer vir die jaar kan kies. Volgende week besoek Chris in Nastergalplaas. Ek toer na die suidste punt van Afrika vir heuningbos tee. En Simonia leer oor die kuns van bonsai.